In jou sportsessie vanmiddag, Springbok kaptein Pieter Stef de Tooi sê hy lewe op die oomblik sy droom uit deur kaptein te wees van die Springbokke vir die naweekse toets teen Wallis. Die 25-jarige de Tooi sal die 60ste Springbok kaptein word wanneer die bokke vir Wallis aanpak in 'n eenmalige toets in Amerikaanse hoofstad Washington. Met die wedstryd wat 11 uur Saterdag aand Suid-Afrikaanse tyd begin. Intussen sal de Tooi se Stormers spanmaat Siya Kolisi die 61ste Springbok kaptein word wanneer hy die bokke aanvoer in 3 toetse volgende maand teen Engeland. In golfnies, Tiger Woods slaan vandag af by die Memorial toernooi met Jack Nicklaus as gasheer en hy is vol vertroue dat hy nog steeds toernooie kan wen. Voormalige wereldnommer 1 Woods het laatst deelgeneem aan die Memorial in 2015. En tenslotte sokkernies uit Engeland, waar voormalige Engeland en Chelsea middenveldspeler Frank Lampard aangestel is as kampioenskapsspan Derby County se bestuurder, met die tweede liga span wat aangekondig het dat die 39-jarige ingestem het op 'n 3-jaar kontrak.